Goeiemôre geliefdes, ek is Dewald Cronje van die AP Kerk Riversdal en Albertinia hier in die Suid-Kaap. Kom ons lees 'n gedeelte uit die boek Klaagliedere en wel uit hoofstuk 3 vanaf vers 21. Dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Die Here is my deel, sê my siel, en daarom sal ek op hom hoop. Ek vestig u aandag vanmôre op vers 22. Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Genade wat elke dag nuut is. Dit spreek ook in hierdie paar verse. Hierdie woorde is eintlik merkwaardige woorde, want dit kom uit 'n boek van groot smart wat Israel ervaar het. Jerusalem lê in puin en die volk ervaar 'n diepe lyding, en tog te midde van dit alles breek 'n ligstraal deur. God se genade hou nooit op nie. Ons is so geneig om of in die verlede te lewe en daarin vas te kyk. En soos dit nou deel van ons lewe is, kyk ons ook na die toekoms en ons is bekommerd. Ons is baie bekommerd oor wat die toekoms vir ons gaan inhou. Ons dra baie keer baie skuld en ons is spyt oor dinge in die verlede, maar ons dra ook 'n vrees vir die toekoms saam met ons. En hierdie paar verse bring ons vanmôre terug na 'n eenvoudige waarheid. God se genade is vir my en vir u genoeg. Elke môre nuut beteken dat God se ontferming nooit opraak nie. Jy begin nie vandag met 'n leë kruik nie. Elkeen van ons het vanmôre opgestaan met vars genade uit die hand van die Here. 'n Beker wat oorloop, 'n kruik wat nie lek nie, 'n kruik wat oorloop. En dit leer ons om van dag tot dag te leef. Ons hoef nie vandag krag te hê vir môre nie. Want ons Hemelse Vader gee dit wat ons nodig het, ook vir vandag. En wanneer ons so lewe, dan kom ons agter dat God se trou baie groot is. Groter as die swakheid in ons, groter as ons sonde, groter as die vrese wat ons ook vir die toekoms het. Vir hierdie kosbare verse bring dit geweldig hoop vir die toekoms. En vir elke kind van die Here wys hierdie genade uiteindelik na Christus, in wie ons volle vergifnis en ook 'n nuwe lewe ontvang het. Elke dag leef ons uit sy volheid. En ook vandag. En vir ons as sy kinders moet ons so lewe. Dit word van ons gevra. En ons lewe is 'n voorbeeld ook vir die ander wat hierdie genade eintlik soek, wat soekende is. En ons kan deur ons lewenswyse ook vanmôre vir die wêreld kom wys. Die goedertierenhede van die Here is dat ons nie omgekom het nie. In Christus het ons 'n nuwe lewe. En kom ons lewe as gelowiges elke dag in hierdie wete dat sy trou nooit opraak nie. Dat hy vir ons genoeg krag gee, ook vir hierdie dag wat voorlê. En dat ons nie hoef te vrees nie. Nie te vrees vir môre nie, want hy is in beheer. Hy is die stuurman van my en jou bootjie. En daarom kan ons in volle vertroue ook vandag leef in die wete, die Here is by ons. Kom ons bid saam. Getroue Here, dankie dat u genade elke dag vir ons nuut is. En ons vra ook dat u ons sal vergewe wanneer ons twyfel aan u goedheid en u guns en u troue sorg aan elkeen van ons. Help ons om vandag uit U hand te leef. En dat ons net op U sal vertrou, ook vir môre. Gee ons rus in Jesus naam. Amen. Mooi dag vir u.